Hallo, my naam is Liesel Engelbrecht en vandag gesels ek oor plantgebaseerde diëte. Ek is 'n geregistreerde dieetkundige en ek gaan probeer help om vir jou te wys dat as jy so 'n tipe dieet wil volg, hoe jy jou dieet kan aanpak om seker te maak jy kry nog steeds al die nodige voedingsstowwe in jou dieet in wat nodig is. So as jy belangstel om 'n plantgebaseerde dieet te volg, is beplanning baie belangrik om seker te maak jy ly nie tekort aan enige voedingsstowwe nie. Bijvoorbeeld, proteïne is die heel eerste waarna ons gaan kyk. So, typisch sal mens jou meeste van jou proteïne uit dierprodukte uit kry, maar as jy op 'n plantgebaseerde dieet is, moet jy fokus op proteïenryke plantkosse. En dit is jou lensies en jou bone, as ook jou sade en jou neute. Groente het ook in 'n minder mate proteïne in, maar ons gaan meestal fokus op jou peulgewasse en jou sade en jou neute as proteïenbronne. Eister is belangrik vir vervoer van suurstof in jou liggaam. En sonder eister gaan jy anemies raak. Jy kan ook dan natuurlik baie moeg voel en klomp ander komplikasies kry. Dierprodukte is typies ryk aan eister, so as jy dierprodukte heeltemal uitsny, dan moet jy seker maak jy kry genoeg plantprodukte in met eister. So bronne sluit in groen blaargroente, soos gekookte spinasie, en dan ook neute en sade en volgrane. Gedroogde vrugte soos rosyne bevat ook eister. Eister van plantbronne word ongelukkig nie so doeltreffend in die liggaam opgeneem soos eister van dierprodukte nie. So dit is nodig dat jy dalk die eister van plantprodukte moet inneem saam met vitamine C ryke kosse, want vitamine C ryke kosse help met die absorpsie van eister in die liggaam. So voorbeelde van vitamine C ryke kosse is sitrusvrugte, tomaties, soetrusies en arbeie. So as jy dan jou plantryke bronne soos spinasie kan eet saam met tomatie, sal dit help byvoorbeeld vir die optimale absorbering van die eister in daai plantproduk. Kalsium is baie belangrik vir verskeie funksies in ons liggame, soos spiersamentrekking, hartklopregulasie, gesonde senuwees, as ook sterk bene en tande. As ons nie genoeg kalsium het nie, gaan ons liggaam dit uit ons bene uit begin haal. Dit beteken ons verhoog ons kanse vir osteoporose of beenbreuke later in ons lewe. Dit is dus belangrik om, as jy op 'n plantgebaseerde dieet is, seker te maak jy kry nog genoeg kalsium in. Want kalsium kom typies voor in suiwelprodukte, soos kaas en melk. So as jy dit heeltemal uit jou dieet uitsny, dan moet jy steeds sorg jy kry genoeg kalsium in. So typies kan mens kyk na melkalternatiewe wat verryk is met kalsium, soos jy kan jou soymelke of amandelmelke of hagermoutmelke wat verryk is met kalsium, en dan kan jy ook kosse insluit soos groen blaargroentes, sade en bone en lensies wat ook 'n bietjie kalsium bevat. As jy nog steeds bang is jy kan nie genoeg kalsium in nie, kan jy met jou dieetkundige of met jou dokter gaan gesels oor 'n aanvulling wat die nodige hoeveelheid kalsium bevat. 'N tekort aan vitamine B12 kan baie skadelik wees. Dit kan onder andere moegheid veroorsaak, senuweeskade, selfs kardiovaskulêre probleme veroorsaak. Ongelukkig bevat plantprodukte nie natuurlik vitamine B12 nie. So as jy op 'n plant dieet is, dan moet jy kyk vir kosse wat verryk is met vitamine B12. So baie van ons graankosse is deesdae verryk met vitamine B12. En ook sekere van die melkalternatiewe kan verryk wees met vitamine B12. So kyk uit daarvoor as jy op 'n plantgebaseerde dieet is of oorweeg 'n aanvulling om seker te maak jy kry genoeg vitamine B12 in. Omega-3 vetsure is ook baie belangrik om op te fokus as jy op 'n plantgebaseerde dieet is. Gewoonlik sal ons dit kry in vetterige vis, soos sardientjies en salm, as ons dierprodukte eet, maar dit kan ook verkry word uit plantprodukte, soos okerneute, chiasade en gemaalde lynsade. Selfs canola olie bevat omega-3 vetsure. Maak net seker jy kry genoeg daarvan in om aan jou liggaamse behoeftes te voldoen. Byvoorbeeld 2 eetlepels gemaalde lynsade of 1 eetlepel chia sade of omtrent 3 okkernete kan voldoen aan jou daaglikse omega-3 vetsuur behoeftes. Maak dan ook seker jy kry van die ander voedingsstowwe in waar ons gesels het, dat jy genoeg eisterryke kosse in kry, so genoeg van jou groen blaargroente, en dat jy dit dan kombineer met vitamine C ryke produkte, soos byvoorbeeld spinasie en tomatie werk goed saam, of arbeie en rosyntjies,
So dat jy seker maak, jy kry goeie absorptie van die eiwitprodukte wat jy inneem. En dan ook, kyk uit vir kalsiumverrykte en vitamine B verrykte produkte. En dan omega 3 vetsuurbronne. So of jy dit nou kry van jou okkernete, of van jou chiasade, of van jou gemaalde lynsade. En of jy dit kry van een supplement af, maak net seker jy kry genoeg daarvan in. So dit kan baie gezond wees, soos ek gesê het, om een plantgebaseerde dieet te volg. Maak net seker, jy beplan dit goed, sodat jy aan al jou liggaamse behoeftes voldoen, sodat jy nog steeds optimaal kan functioneer.